As Christene moet ons vir Jesus volg, maar dit is nie altyd maklik nie. Soms wil ons net nie gaan waar ons gelei word nie. Byvoorbeeld, ek het vir 14 jaar lank het ek gestry teen die feit om te gaan studeer by Helderberg College. Ek het altyd 'n verskoning gehad met my vrou is nou swanger of ons het nou nie geld nie of ons is nou op 'n plek waar ons gemaklik is. Ons het 'n huis en al ek het 'n werk. Ek kan dit nie als los nie. So vir 14 jaar het ek daarteen gestry. Tot op die dag wat ons gesê het, ons pak alles op, ons verkoop alles wat ons het en ons gaan Helderberg College toe. Nadat ek gegradueer het, was die gedagte wat ek met my vrou gesit het en ons het besluit dat waar ook al die Here lei, daar sal ons gaan. En dit is maklike woorde om te spreek, maar soms is dit moeilike gevolge. Byvoorbeeld ons land en ons huisie, ons het net uitgepak vir 3 maande het ons daar gewoon, kry die oproep, ek moet trek, ek moet na die volgende distrik toe gaan. En dan wonder die mens baie keer, hoekom gebeur dinge soos dit? Maar ons het gesê, waar ook al die Here lei, daar sal ons gaan. Ons lees in Matteus 16 van vers 24 en 25 die volgende. En Jesus sê, toe sê Jesus vir sy disippels, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloën en sy kruis opneem en my volg. Want elkeen wat sy lewe wil red, sal dit verloor. Maar elkeen wat sy lewe om my ontwil verloor, sal dit vind. En in die gedeelte sê, praat Jesus van 'n paar goed. Eerstens sê hy, as iemand agter my wil aankom, moet hy homself verloën. Ander woorde, hy moet die wil van Jesus Christus wil volg. Hy moet Jesus alles maak in sy lewe. Hy moet vir Jesus lewe. Sy besluite wat hy maak, sy keuses en alles moet gaan oor Jesus Christus en Jesus se wil. En dan gaan hy aan, moet homself verloon en sy kruis opneem. Nou Lukas 9 van vers 23 wil dieselfde gedeelte hanteer. Hy sê ietsie anders, hy sê ons moet die kruis elke dag opneem. Dit is 'n daaglikse ding wat ons die kruis moet opneem. In ander woorde, ons moet ons lewens daagliks toewy aan Jesus Christus, selfs op in die dae en die tye wat dit nie maklik is nie. Dae en tye wat dinge op ons kom wat ons leer in die woord van God, wat die Here vir ons sê ons moet iewers heen gaan of ons moet iets doen. En dit is nie maklik nie. Selfs dan moet ons ons lewe toewy aan Christus. En dan gaan hy verder en sê, sy kruis opneem en my volg. Maar ons moet Jesus vat as ons totale voorbeeld. Hoe Jesus se bediening was op aarde, wat hy gedoen het, wat sy fokus was, dit moet my fokus wees en ek moet Jesus ten volle volg. Want elkeen wat sy lewe wil red, in ander woorde, daai een wat na die dinge van vandag soek, na die dinge van vandag na streef, sal dit verloor. Maar elkeen wat sy lewe om my ontwil verloor, sal dit vind. Ek het 'n verhaal gelees van 2 manne in 1936 wat by mekaar gekom het om saam te eet. Een was 'n sendeling, R.S. Jones, wat uitgegaan het en hy het in Brazil gegaan om sendingwerk te doen. Die ander een was 'n bekende gesangskrywer met die naam van B.B. McKenney. En terwyl hulle laat sit en eet, praat Jones en hy sê, hy weet nie of hy weer sal kan teruggaan na Brazil toe nie. En McKenney vraag vir hom nou, waarom? Wat is die rede? Hy sê, wat ek het hierdie slegte nuus ontvang van my gesondheid en weens my gesondheid, sal ek nie kan teruggaan nie. McKenney vraag vir hom nou, Jones, wat gaan jy maak? Sy woorde aan McKenney was, wherever he leads, I will follow. In ander woord, waar ook al Jesus lei, daar sal hy gaan. En McKenney was so diep geraak deur hierdie woorde, dat hy op hy selfde dag 'n gesang geskryf het. In die aand, nadat Jones sy preek gelewer het, gaan McKenney op en hy sing hierdie gesang aan Jones en die gehoor. So kom ek vra vir jou, hoe gaan dit met jou? Wie is in beheer van jou lewe? Volg jy waar Jesus jou lei? Selfs in die tye wat
jy nie regtig wil gaan nie. Mag die Here vir u seën, mag die Here vir u lei en mag die Here vir u die krag en die wysheid gee en die moed gee om te volg, maak nie saak waarheen hy jou lei nie. Where